Goeiedag aan elke student, volgeling. Dis weer Charmaine Streicher van For Him Crucified Center, Pretoria. Ons is vandag by ons 10de opname, as ook ons laaste van die boek wat Dr. Chris geskryf het, Die Hart van God. Die blitsvraag, as ook die rooi lyn, is die laaste hoofstuk in Hart van God. Wanneer ons die Bybel lees, sien ons baie mense, baie families en baie verhale. Somtyds moeilik om te verstaan. Daarom praat ons van die rooi lyn in die Bybel. Die rooi lyn is die spesiale familielyn waardeur God se verlossingsplan deur die geskiedenis beweeg. Dit begin by Adam, van geslag tot geslag gaan dit voort, totdat dit uiteindelik lei na die koms van Jesus Christus. Ons sien hierdie lyn van Adam na Set, later na Noag, dan na Abraham en daarna Dawid. Nadat Moses die volk uit Egipte gelei het, neem Josua oor en lei die volk na die beloofde land. Daarna lei die volk deur verskillende rigters. In die boek Rut sien ons hoe God weer deur 'n familie werk. Rut trou met Boas en uit hierdie familie word koning Dawid gebore. Later kom die konings Saul, Dawid en Salomo. Na Salomo verdeel die volk, maar God se plan gaan nog steeds voort. Wanneer ons die rooi lyn verstaan, sal ons ook die Bybel beter verstaan en sien hoe God deur alle tye werk. Wanneer ek na die rooi lyn in die Bybel kyk, sien ek die hart van God, 'n God wat deur geslagte getrou bly en sy plan stap vir stap ontvou. En dit wys alles na Jesus Christus. En onthou dat God ook vandag nog met elkeen 'n pad stap. Dit het my geleer om hom te vertrou en sy hand in my lewe raak te sien, omdat sy hart vol liefde en vol genade is. Namens Dr. Chris Marx en myself wil ons elkeen van julle hartlik bedank vir julle deelname, toewyding en vrae tydens die reeks Hart van God. Vir verdere navrae kontak pastoor Betty Marx op 078 716 2556. Goedheid en guns.